Het is een ongelooflijke voorrecht om weer se eer so te kan toesing. Ek kan weer het, weet dat ons met ons eenvoudige pogings hom kan sien hoe lief ons vir hom het, maar dat net uit reaksie het gebeur oor hoe goed hy vir ons is. Dat alles, al die eer wat ons hom kan gee, al die worship wat ons kan doen, alles ons weer kan gee, kan net gebeur vanuit dit wat hy reeds vir ons gedoen het. En vanoggend was dit die voorrecht om by die doopbank te kom stilstaan en regtig die Here se goedheid te kom celebreer. Ons allemaal twee gesinne te kan stilstaan vanoggend en weer net vir oomblik tot stilstand te kom, te kan besef dat die Here is regtig 'n God wat goed is. As jeugpredikant het ek al baie die voorreg gehad om op kamp en op uitreike te gaan. En dit is 'n ongelooflike groot verantwoordelikheid om saam met ander mense se kinders weg te gaan vir 'n week of vir 2 weke en letterlik pa te wees van die groep van kinders. Vir 5 kinders is of vir 30 is of vir 60 is. En ek sal nooit vergeet nie, so 10 jaar terug, ek was nog in Moenie gemeente gewees, gaan ons op 'n teewe stranddiens en hierdie ou is eintlik baie relaxed en rustig gewoonlik, maar as ek op 'n kamp of 'n uitreik saam met kinders gaan, dan het ek bietjie neigings van Duitse bloed in my, bietjie Hitler, super streng, baie sterk boundaries ter wille van die kinders se veiligheid. En so doen ons 'n stranddiens en ons het die oggend strandprogram op die of program op die strand besig met die ouens, middagete geëet, kinderklaps die middag. 5:00 het ons die groep bymekaar en hier kom ek agter een van die girls is nie daar nie. 16-jarige meisiekind. So pas op bekering gekom, wille leefstyl wat sy geleef het, maar haar kop het so 'n bietjie geraas en ewe skielik is sy weg. En ek besef net, hoorie, sy kon iets in die see gebeur het, sy kon op die strand gaan stap en daar kon iets daar gebeur het. Die sekuriteit by die hek waar ons bly is nie so haties, so sy kon daar uitgeloop het, enigiets kon met daar gebeur het. So 5:00 die middag besef ek die girl is weg en begin ek en een van die ander volwassenes skielik na te soek. En wie van julle was al by Tewe strand die strand gewees? 'N redelike groot plek waar jy kan bly, maar ons is op en af, gaan kyk op die strand, gaan kyk by die rotse, gaan in die strate af, gaan na al die seluiste wat ons moontlik weet wat oop is waar daar mense by, in die kampterrein, by die rivier, by die tennisbane, al wat 'n plek is op die kampterrein, soek ek en my een vriend Willem, hy werk nou by Doxa, om hierdie girl te kry en sy is weg. En net in 6:30 begin het donker te word en ons kry nog steeds, en ek besef ek gaan iewers hierdie girl se male met bel en sê, hoor, ek het jou kind verloor. En ek dog toe nee, kom ons gee dit nog so 'n rukkie en ek soek op en af. Die aandprogram het 7:00 begin en ek sê vir ouens, "Ek gaan aan sonder my, ek moet hierdie girl vind." Op en af. Hier rondom 8:00 die aand kry ek 'n SMS van die girlkie wat weg is, se broer. En hy sê vir my, "Hoorie Anton, my suster kruip in 'n boom weg." En sy sien hulle hardloop hier oral so die kampterrein rond en sy wil weet of hulle dalk na haar soek. Ek sê toe, ja, asseblief sê vir my wat se boom sy sit, en hy sê toe waar die girl in die boom is, en ek gaan uit die boom toe, prys die Here, die girl is toe nog in die boom, en ons begin toe met haar gesels, want agter, sekere kinders het wel goed gesê, en sy is net so hartseer, sy het gaan wegkruip daarso. Maar daai emosies wat ek beleef het, toe daai kind weg is, daai vrees wat deur my gegaan het, daai absolute, hoe kan ek sê, hooploosheid wat ek beleef het, van hoe hanteer mens dit as iemand weg is, maak dat ek die doop op 'n nuwe manier beleef het. Want by die doop kom beleef vir ons hoe God so in hierdie klein lyfies kom soek, soos wat ek vir daai doel gesoek het by Tewe Strand. En nog meer as dit, hy het in die geskiedenis ingegryp, hy het mens geword, het in 'n kruis gesterf, het alles neergegee, alles prys gegee, om ons te kom soek, sodat ons deel van sy familie kan wees. En dis wat ons volgende by die doopbak celebreer. En as vir klein Andre en vir Ruben kom doop in die teenwoordigheid van die Here, kom sê ons dit, hoor die billetjies, die Here het julle so lief, dat hy julle kom soek het. Hy het julle so lief, dat hy vandag gekies het, vandag kom bewys, wat eintlik in die moederskoot geword het, dat homself en julle kom verbind het. En hy gaan vir die res van jou lewe, gaan hy vir jou wys hoe lief hy jou het, hoe groot sy genade is. As hy wegraak, gaan hy jou soek. As hy naby hom is, gaan hy jou oorweldig met sy goedheid. Maar God gaan jou die heeltyd soek. So ons my voorreg om vir P en Melies Botha vorentoe te roep, as ook vir Ernst en Karin, Tarin, Hatting, waar is julle? Nou daar gesit.
Ons sê die gemeente doen ons al baie moeite met die hele doopproses. Die ouers met die doopkursus bywoon, hulle moet persoonlike gesprekke met die predikante voer wat die kinders doop. Maar vir my is dit 'n voorreg om hierdie twee kappels se kinders te kan doop, want ek sap hulle ken al 'n bietjie langer in die gemeente. Gewoonlik in 'n groot gemeente is dit 'n krisis, maar daar's net te veel ouens om mee te connect. Maar beide van hierdie twee paartjies het al die moet nie sê voorreg nie, maar ons het op 'n golftoer gegaan. Ons so een of twee keer waar ook al regtig hulle hart en hulle mense beter leer ken. Dit so vir my is dit 'n ongelooflike groot voorreg om vanoggend saam met julle te kan celebrate die goeie wat die Here vir julle kom gee het. Maar wat hy in julle lewens kom inbreek het, maar ook het hy vir julle geseën op hierdie klein lyfies. Moet julle alles noem op die oomblik. En daarom weet julle daar's drie vrae waarop julle moet antwoord. Die eerste een is: bely julle dat julle regtig lief is vir Here. Hulle besef dat die Here het alles vir julle kom gee sodat julle deel van sy familie kan word. Hulle het gekies om 'n kind van die Here te wees. Die tweede een is bely julle dat hierdie lyfies van julle in 'n stikkende geboorte wêreld ingebore is. Aan die ander kant 'n wêreld waar mense verkeerde keuses maak en sonde vasgevang is en regtig nie vir jou leer om vir jouself te kies. Maar dat hulle ook self moet reageer op hierdie belofte wat die Here vandag hier vir hulle kom maak het. En die derde ding is beloof julle dat julle die beste van julle vermoë, so goed as wat julle kan, so in julle huwelik met mekaar sal werk, so met hulle sal werk, so met die mense rondom julle sal werk, dat julle vir julle kinders die voorbeeld sal wees van wat dit beteken om 'n volgeling van Jesus te wees. Dat daai twee mannetjies by julle kan leer en eendag kan sê ek het by my pa en my ma geleer wat dit is om 'n kind van die Here te wees. Ek het by my pa en my ma geleer hoe onvoorwaardelik God se liefde is en hoe roekeloos sy genade is. Wat is julle antwoord? Great. So as die oupas of die oumas die klein goed kan inbring, sal dit great wees. Pien Melis, as jylle kan nader staan. Klein Andrew, ons doop die naam van God die Vader, op jy sê, ek het jou lief, jy is myne. Ons doop die naam van die Seun, wat sê, ek het die prys betaal, die deel van my familie kan wees. En ons doop die naam van die Heilige Gees, wat sê ek is elke dag by jou. Amen. Dank julle toe. Herrens daarin. Klein Ruben. Ons doop die naam van die Vader, wat sê ek het jou lief, jy is myne. Ons doop die naam van die Seun wat sê ek die prys betaal jy deel van my familie kan wees. Ons doop die naam van die Heilige Gees wat sê ek is altyd reg by jou. Amen. Ons gebruik is nou dat die doopaar hier onder gaan staan met hulle klein goed en dan hoor ons die naaste familie, die oupas en die oumas en die ooms en die tannies vorentoe om hulle hande op die kleining te kom lê. En dan sodra die oumas en die oupas hier voor is, gaan banister vir ons die seëngebed doen. Dit is vir ons afgekyk. As gemeente, kom ons steek ons hande uit oor hierdie ouers en kinders en dan bid ons saam. Here, dankie dat ons in hierdie oggend kan weet dat niks in hierdie gebou is meer real, Here, as wat U is nie. En ons kom bid, Heilige Gees, dat U Uself aan ons sal openbaar en dat ag Here, dat U Uself aan hierdie kinders en hierdie ouers sal kom openbaar en dat U Gees oor ons sal wees. Here, ons bid dat hulle sal groot word, Here, en laat U hulle sal beskerm en hulle sal lei, Here, en laat
dat die paaie sal gelijk maak, Here. En dat, soos Abraham van ouds, dat alles wat hulle sal aanpak, dat het dier die geseën sal wees. Ons weet, Here, dat ons kan uit ons eie, kan ons nie een dag, een treekie loop, Here. Daarom bid ek vir die nabyheid, elke dag. Amen.